hier in this gemeente is definitely the best place that I've ever found, and especially with these guys. Die warmte wat ons gekry het. And so what I think that we really achieved in this 641 is that we were able to open up more to each other. We actually learned to build some trust. Jy ken die gesigte by die kerk, maar jy ken nie die mense nie. En net om absoluut van die eerste oomblik af welkom te voel. Fondasie vir ons sal hê vorentoe, Here, dat in 'n koue, harde wêreld ons vir mekaar daar sal wees, om mekaar sal ondersteun en sal vorentoe help en ook sal uitreik na ander rondom ons. Baie dankie vir die kos. Dankie dat ons warm kan wees.